Goeiemôre. Welkom by vanoggend se Saamwees. Ek weet nou nie van jou nie, maar ek het dit al dikwels in my eie lewe beleef. Dat dit wat ek graag wil doen, dit doen ek nie. En dit wat ek nie moet doen nie, dit doen ek. Daar gaan seker nie 'n dag in my lewe verby wat so iets nie met my gebeur nie. Miskien kan jy sê ek kan daarmee assosieer. En dan sê jy, môreoggend staan ek op, ek begin nuut, ek dink anders, ek gaan hierdie keer dit anders te doen. En as ek my weer kry, dan het ek weer gedoen wat ek nie wou doen nie. En dit wat ek moes doen, het ek nie gedoen nie. Paulus is iemand wat dit verseker ook baie mooi verstaan. Hy skryf in Romeine 7 dit so mooi dat hy sê, juis dit wat ek wil doen, dit doen ek nie. En dit wat ek nie moet doen nie, dit doen ek. En dan sê hy daar by vers 21, 7 vers 21 sê hy in Romeine: "So vind ek dan hierdie wet in my. Ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen is die slegte." Dan maak hy daardie perikoop klaar. Dan skryf hy so mooi, hy sê: "Wie kan my van hierdie doodsbestaan kom red?" Dan weet ons natuurlik, die Here Jesus self kom red ons daarvan. Dat sy genade vir ons genoeg is. Die offer wat hy betaal het, is genoeg. En juist daarom, Here, ten spyte van hierdie stryd, kies ek om U te volg. Kom ons bid saam. Here, ons Here, vandag kom sit ek voor U en ek weet, daar's so baie dinge wat ek nie wil doen nie, maar dan doen ek dit wel. So baie dinge wat ek moet doen, wat ek nie doen nie. En daarom kom staan ek voor U en ek bely. Maar ek weet dat U genade vir my genoeg is en dat U my van hierdie doodsbestaan kom red. Dankie, Here, dat ek gered word deur U genade en nie deur die wet wat ek onderhou nie. Dankie vir U liefde wat U vir my het. En daarom kies ek ook om U te volg. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê met 'n keuse om vir Christus te volg. Mooi bly.